God werk ook. Genesis 2 vers 2 sê: God was op die sewende dag klaar met sy werk wat hy gedoen het, en hy het op die sewende dag gerus van al sy werk wat hy gedoen het. Ons moet besef dat werk 'n eienskap is wat ons met God deel. Ja, God werk ook en daarom is werk in beginsel goddelik. God het alles geskape en hy werk steeds om alles te onderhou. God werk elke dag in my en jou lewe en in elke mens se lewe. Hy werk soos niemand anders nie. Ons moet ook oplet hoe God werk. God se werk is vir hom sinvol, vervullend, bevredigend. Hy kyk telkens na wat hy gemaak het en sê dat dit goed is. Hy seën die diere en die mense. Reg aan die einde staan hy terug en sê dat dit alles baie goed is. Ja, dit is soos ons moet werk. Werk moet vir ons positief wees, nie negatief nie. As gelowiges moet ons ons werk op God se manier benader, met integriteit, met satisfaksie, met trots en baie dankbaarheid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir my werk. Dis 'n voorreg wat baie nie het nie. Help my om dit reg te benader. As my werk vir my negatief geword het, Here, lei my in hoe ek dit moet hanteer, wat ek moet doen. Lei my na 'n beter plek toe. Amen. Die Here seën jou.